Welcome to Beyond the Brink, a podcast where we share inspiring stories of how to go beyond with your host, Marianne Brink. Abida Dixon Mohammed is 'n gelukkige getroude ma van 5 kinders en is 'n ouma van 7 kleinkinders. Sy is egter baie meer as net dit. Sy is meestal bekend vir haar TV-program Proe en is al 23 jaar lank 'n radioomroeper en tegnikus. Sy het ook al haar verskyning gemaak as aktrise op die skerm en is nog lank nie klaar nie. Sy moes al heelwat uitdagings na haar lewe aanpak en vertel vir ons 'n bietjie van haar inspirerende storie deur die pad van die lewe. Ek hoop julle geniet dit net soveel as wat ek het. Hallo Abida. Hallo Mary. Hoe gaan dit? Ek weet nie dat hulle agter ons kom ons ook in die kraal, nee. Dit was vir my so entertaining om jou dop te hou met daai tegniese probleempies daar, jy weet. Man, soos ek nou net sê, agter ons kom ook mos nou in die kraal, sien jy nou? Wel, ek is baie beïndruk, Abida. Dit was nou jou eerste keer wat jy nou met Zoom moes werk en ek dog nogal toe jy so op die skerm kom, kyk Abida, dis nou nie so moeilik nie, en toe jy nou sukkel met die audio, toe dog ek, nou gaan Abida sê, sien jy hierdie tegnologie, Kyk hier man, dis hoekom ek maar bly is, my dogter gaan eers môre werk, sien jy, anders het ek nie geweet wat om te doen as ek alleen moes gewees het, joh. Maar Mary, ek het met jou en die almal daai kant, jong. Baie goed man, baie goed. So ek is so tussen deur die onderhoude en seuns en sokker en familielewe, maar baie lekker, ja. Ag nee, wat, dis lekker soos ek sê, 'n mens moet hulle geniet terwyl hulle klein is, jong, want as hulle groot word, dan wil jy hulle net bedood. Wel, jou grootword kind het nou jou audio vir jou uitgesorteer, so ek weet nou nie. Maar Marianne, dis lekker om jou aangesig tot aangesig te sien en ek hoop ons gaan nog sommer baie hê, jong. Ja, man, ag, dit gaan nou lekker wees. Ek het sommer geweet ons gaan vanoggend lekker gesels. Dis hoekom ek so aangedring het op 'n afspraak, Abida. En ek onthou jy my gevra het oor waaroor gaan die program en wat presies gaan ons daaroor gesels? Toe het ek vir jou gesê, man, jy moet nou so dink in die area van Beyond the Brink, ietsie 'n uitdaging waaroor jy nou al gevoel het jy het gekom, jou grootste amper uitdaging in die lewe, want ek is seker jy het al 'n paar gehad. Behalwe audio van Zoom. O ja, ek het sommer baie gehad, jong. En ek kan vir sê, sommer van kleins af al moes ek maar alles van self doen en op my eie bene staan weens omstandighede en so aan. En sien jy nou, ek is nou so verras om vir jou te sien dat my oog nog glad nou lekker traan aan Elisa. Jy moenie huil nie, Abida, asseblief, moenie huil nie. Trane van vreugde hoop ek. Exactly. Maar ja, Marianne, luister, die uitdagings vir my as 'n kind was maar baie, kan ek nou sê, was maar baie gewees. En kyk, om groot te word sonder jou ouers veral is 'n bietjie moeilik. En veral 'n meisiekind sal ek sê. En dan ook om groot te word, soos hulle sal sê van Piet Paul en Klaas se huis is nog ewen erger. En jy weet om nie jou ouers by jou te hê nie en van kleins af vir jouself te help om te kom en te doen waar jy wil, is 'n bietjie moeilik, want veral as jy nie iets verkeerd gedoen het nie, en dan word gesê dis jy, hoe verdedig jy jouself? Of hoe gaan daai ouers vir jou dalk miskien glo as die kinders sê dit is sy, maar dit was nie sy gewees nie. So daar was sommer baie uitdagings en baie goed wat ek moet deurgegaan het, ja. Ja, en jy wat nou sê jy het sonder jou ouers groot geword. Hoe het dit gebeur, Abida? Want obviously daai dele weet ek nou nie so goed nie, jy weet. Mens weet mos maar wat jy sien op sosiale media en daai tipe goeters. So hoekom het jy sonder jou ouers groot geword? Wat het daar gebeur? Jong, kom ek sê net, hulle sal altyd sê dat hulle praat altyd van apartheidjare, né? Maar nou kom ek sê dan nou eerder dan
ek moes amper soos ek het my apartheid jare groot geword in die kleerlinggebied, né? As jy nou verstaan wat ek nou sê. Is dit soos Dan kyk, as 'n District klein 6 of is dit dogtertjie- nou iets anders as sê maar District 6? Nee, Dis al wat dit ek is ken van die ja, TV se tyd, jy weet. Nee, dit is heeltemal anders hoor. Ja. Want vir 'n klein dogtertjie met blonde hare, groen oë, baie lig van kleur vel en 'n Suiwer-Afrikaans in haar was natuurlik vir die kleerlinge mense nou nie iets gewoond nie en dis mos nou in die Ja. apartheid jare sien jy. Ja. So ja, nou weens omstandighede met 'n blanke pa en 'n moslim ma en was dinge maar nou nie te lekker nie en natuurlik kon ek nie groot word met my ouers beide saam met my en so aan ja. En omdat my mamma moes gewerk het, moes ek maar gebly het by Piet Paul in klas. So ja, baie mense het my groot gemaak. Soos hulle sal sê, it takes a village to raise a child. Ja, wow. En toe ek vir jou vra oor Beyond the Brink, ek het so gelag vir daai voice note wat jy vir my gestuur het. Maar wat sou jy sê is daai deurlopende uitdaging wat half in jou lewe so sigbaar was wat jy moes oorkom, jou uitdaging? Definitief gaan ek vir jou sê die abuse moes ek oorgekom het. En van kleins af, soos ek nou net gesê het, is dat as jy by ander mense bly en dan moet jy mos maar nou doen wat daar vir jou gesê word. So kom ek sê byvoorbeeld, ek het nou by Auntie Mary Ann gebly en nou vra ek Auntie Mary Ann, kan ek 'n stukkie brood kry? Nou sê Auntie Mary Ann, eers gaan was jy kombuisvloer. Nou moet ek die kombuisvloer was voor ek die stukkie brood kan kry. En as die kombuisvloer nou nie gewas was soos Auntie Mary Ann dit wou gehad het nie, kry ek nie die brood nie, dan kry ek nou nog boonop 'n pak slaag. Jy verstaan jy nou? So sulke tipe van goedjies moes ek nou geoorkom het en so aan ja. Wow. En ek gaan vir jou sê al daai tipe van goeders het my 'n bietjie baie sterk gemaak om op te kan staan by die einde van die dag vir myself. Ja. So sou jy sê as jy nou kyk later in jou lewe hoe dit jou geaffekteer het, dit was amper my volgende vraag toe jy nou so gesels nog ek wonder hoe het dit nou 'n effek op jou lewe verder gehad want daai goed het maar altyd 'n effek op 'n mens se lewe. En toe het jy nou net gesê dit maak jou sterk, maar ja, ek seker jy het nie net sterk geword soos dit nie, jy weet. So wat sou jy sê was daai effekte wat dit op jou lewe gehad het? Definitief was die doel in die lewe. Ek het geweet, okay, ek word groot sonder ouers, broers, susters, as niemand waarna toe ek kan hardloop vir veiligheid of wat ook al die case my be nie, ek moes maar net alles self doen en op my eie bene staan. Maar ek het geweet ek gaan groot word en met die hulp van God het ek maar net sterk gestaan en gedoen en ja wel, ek was toe later het ek maar groot meisie geword en daar het ek maar dan verder op my eie bene gestaan. Ja, wow. So jy dink amper een van die halwe positiewe effekte van dit was dat dit jou selfstandig gemaak het en jou sterk gemaak het en half onafhanklik, sou jy sê. Ja, definitief. Want kyk, die kinders van vandag met alle respek, nie almal van hulle nie, maar die kinders van vandag kry dit als gemaklik. En ek dink dis hoekom baie van die kinders hulle weet nie eens van regtig hoe om te sê dankie mami, dankie daddy nie, want by hulle is dit net as hulle vra dan moet hulle kry. Ja. En dit is soos hulle weet nie hoe dit is om daarvoor te werk en as ek nou praat van werk, dan praat ek nie van buite gaan werk, ek praat van regtig werk om 'n ding te kry nie. Want byvoorbeeld, dis hoekom ek het my kinders groot gemaak as hulle my iets vra, dan sal ek gesê het, gaan al gou die wasgoed van my af. Maar dan gou vir my 'n glas water. Verstaan jy? Sodat hulle kan weet, okay, hulle kan nie net vra en kry nie. As ek nou gaan vra, gaan ek weet my ma gaan eers sê ek moet iets doen voor ek dit kan kry. In daai opsig praat ek van. So jy het so 'n bietjie van daai vloer was vir die stukkie brood ingebring in jou ouerskap, maar jy het hom net so klein 'n bietjie rustiger gemaak. Nou nie met so nie so erg nie, het hom so klein bietjie afgestof. En Abida, toe jy dan nou later jare in verhoudings moes wees, jy weet, want dis wat ek gewoonlik nogal sien met baie van mense in 'n lewe, want ek is vreeslik lief vir mense en stories en jy weet, en ek verskriklik lief daarvoor om uit te vind hoe sekere mense affekteer en wat se besluite hulle neem in die lewe, jy weet, want daar kan iemand wees wat deur dieselfde goeters gaan, maar hulle draai heeltemal verskillend uit of hulle vat verskillende lesse daaruit. En wat ek nogal voel as in jou tipe scenario wat jy nou van praat,
gewoonlik wys dit in verhoudings, of dit nou is met jou verhouding met 'n persoon vir wie jy nou lief is of verlief is op, en of dit nou verhoudings met vriendskappe of mense is vir wie jy werk, het dit 'n tipe van 'n uitwerking op jou verhoudings gehad in die lewe toe jy nou volwasse is? Weet jy, ek gaan vir jou sê, toe ek nou jong meisie word natuurlik, my eerste kerel, alles moes maar goed in die begin en so aan. En later het die abuse ook nou gekom en ek het dit ook maar nou gevat. En heel wat later, tweede kerel, selfde ding gebeur. Wow. En ek het toe nou later net besef en gesê vir myself, nee. Tot hier toe en nie verder. Ek het mos daarom nou genoeg gehad. Maar toe het ek myself gevra, wat gaan ek nou omtrent aan die situasie doen? Want dit is mos nou net jy self wat dit kan stop, sien jy? Ja. En toe het ek besluit, tot hier toe en nie verder, en nooit gesien nie. Want eendag as ek kinders het, veral meisiekinders, ek wil nie sien my meisiekinders gaan deur dieselfde ding hê. Definitief nie. So ja, ek het dit myself op 'n stop gesit. En weet jy, die mooiste van alles is, Mary Ann, woorde goede wat vir my nogal baie by die einde van die dag laat mooi geverstaan het, was baie van die songs van Whitney Houston. Regtig, ek self het van haar musiek gehou, my jonger dae jene. Wow. Weet jy, 'n mens luister na 'n ding, dan vat jy nie altyd notisie van die woorde nie. Jy luister omdat jy lekker kry, jy dans omdat jy lekker kry. Maar dan as jy tog regtig van hy na hy woorde luister, dan besef jy eintlik wat dit beteken. En daar is heelwat van haar musiek se woorde wat wel vir ons vrouens is, wat vir ons sê, verstaan jy? Ja. This is enough of wat ook al die case may be. En ek gaan vir jou sê, daar is omtrent so 3-4 van haar songs wat vir my regtig geruk het en gesê het, meisiekind, dis nou genoeg, staan op. Wow, so jy kan sê, danksy Whitney Houston het ek nou uit hierdie uitgekom. Dankie Whitney. En wat sê jy van daai 3 of 4 liedjies? Ek is nou maar net nuuskierig, daai 3 of 4 liedjies waarvan jy nou gepraat van haar, wat een sou jy sê staan die meeste vir jou uit? Ek self wat nou van haar musiek nogal hou. Die een wat ek definitief van hou is wat sy sê, I stand alone. Ja. I stand alone, en daai een sal vir my altyd nogal raak en vir my, wat eintlik vir my by die einde van die dag laat opstaan het om te sê, ja, nee, ek kan dit doen sonder jou. Ja. En was jy in daai stadium nog in 'n verhouding gewees en jy moes uitstap? Is dit wat gebeur het of okay. Nee, okay. Definitief. Ek het 2 kinders gehad by die einde van die dag. Oh, wow. En daar het ek toch besluit. Jy weet mos van ons maans, byvoorbeeld, as ons kinders het, dan gee ons jou om meer wat met ons eintlik gebeur het, want jy dink aan die kinders. Maar ek het toe agterna besef, nee, wat dit gaan nie werk, jy los maar. Maak die kinders maar groot sonder 'n pa as wat jy dit gaan aan jouself doen. Maar wat ek nooit gedoen het, ek het nooit die kinders gesê dat julle pa is dood of julle pa is die of julle pa is daai nie. Hulle moes groot word en maar net vir hulle self besluit wat hulle op die ou end in hom wil sien en of hulle vir hom wil sien. Maar ek het nie daarbey betrokke geraak nie. Nee. Okay, so hulle kon daarom vir hulle self besluit en het hulle toe op die ouend besluit om 'n verhouding met hom te hê? Hulle is nou groot, hulle is albei getroud, hulle is maans, hulle is paans. Die seun sal nou nog hier en daar, maar die klim uit definitief nie. Sy sê stryd nee, sy het daarvoor tyd, ja. Wow. Maar weet jy wat, jy is eintlik vir my so, en jy mag dit dalk nie eens besef nie, of dalk weet jy dit, maar ek dink jy is eintlik so 'n rolmodel vir vrouens daar buite, want wat ek verskriklik baie sien, is vrouens wat juis in 'n huwelik bly, waar hulle ongelukkig is, of hulle so bang wat mense gaan sê, of hulle geloof is daarteen, of die gemeenskap gaan iets sê, of hulle kinders gaan hulle blameer, of allerhande sulke redes oor hoekom vrouens in 'n huwelik bly waar hulle doodongelukkig is, en dat hulle nie daai besluit maak vir hulle self om te gaan nie. En ek dink persoonlik, dis nou net my opinie, ek dink persoonlik, om eintlik juis uit te stap, doen jy jou kinders meer van 'n guns as wat jy bly. Want jy leer jou kinders hoe om eendag hulle eie huwelike te hê. Jy leer hulle eendag hoe om 'n verhouding te hê, om lief te hê, om op te staan vir jouself. Jy leer hulle dan nou al hierdie selfvertroue en sê, jy weet, jy moenie nonsens vat van die mense nie. Maar as jy nou in 'n huwelik nonsens vat, dan wat beteken dit nou? Hulle gaan mos nou kyk wat jy doen en dan gaan hulle nou half jou voorbeeld volg. So ek dink dit stel eintlik 'n baie goeie voorbeeld vir jou kinders om te sê, dis nou genoeg.
hier tot hier toe en nie verder nie, want dit gee vir hulle 'n voorbeeld van ek verdien meer, jy weet. Ja, definitief. Kyk, toe ek trou met my man, toe ek hom nou al die storie vertel en al die tipe van goed en ek het hom reguit gesê, meneer, ek gaan nie vir die derde keer dieselfde ding doen nie. Wow, So so as het jy jy al een van 2 daai huwelike ouens- gehad. Sorry, ek Ja, so Jo. as jy nou een van daai ouens ons dan los ons alles sommer nou net so. Ja, Verstaan jy? Maar ek gaan nie weer dat doen. En ek kan vir jou sê ek is nou alweer 27 jaar getroud en ek is baie gelukkig getroud. En as my man vir my die maan kan gaan haal, dan sal hy dit doen. Wow. En weet jy wat hoor ek daarin is dit jy kry baie keer hierdie mense wat uit huwelike of verhoudings uitstap wat nou nie goed gegaan het nie. En dan is hulle amper weer bang vir die liefde of hulle is heeltemal teen dit en sê nee man, ek het klaar my vingers verbrand, dis nou dit en amper maak hulle dan alle mans uit as sleg, jy weet. Maar hulle het net nie die regte een vir hulle gekry nie. So ek is nou so bly om te hoor jy het nou iemand gevind en dat jy weet nie alle mans is so nie en dat jy weet die liefde kan goed wees en die huwelik kan goed wees, jy weet. Dis nie omdat jy jou vingers 1 of 2 keer verbrand het, is dit nou verby en daai deur is nou toe vir jou nie. Jy weet? Ja, maar om die waar te sê was dit eintlik vir my so gewees, maar hoe kan ek nou sê as ek nou praat in ons geloof, in die moslim geloof, gaan ons mos soos kom ek sê slamse skool toe waar ons gaan leer van die geloof en so aan. So kom ek sê nou my juffrou wat nou vir ons leer, hulle het my man geken. En my man se eerste vrou was nou oorlede. En toe hy 'n vrou gesoek. En toe vra hulle vir hof, hy vra toe vir hulle of hulle nie iemand ken nie. En hulle sê ja. What? Hulle sê ja. So stel hulle vir ons twee beken. Ons het mekaar glad nie geken nie. En in 7 dae se tyd het ons getrou en ons is nou 27 jaar later nog steeds getroud. Wow. So sien net nou kan ons vir die jonger garde wat nou so hierdie online dating doen. Ons kan nou vir hulle leer dis hoe dit in die ou dae gedoen was. Jou juffrou was jou Cupid, jou juffrou was jou online dating service. Jy weet, jy het op die internet gegaan nie. Een om nou te dink jou onderwyser het julle nou basically by mekaar uitgebring nou, nê? Nee? Ja, want kyk, dit was nou eintlik 'n bietjie makliker geweest want jy vertrou mos nou die onderwyser, sien? En nou weet jy mos nou okay, nee, sy ken hom, so as enige iets verkeerd loop of hy kom met sy streke dan hardloop ek mos nou na haar toe, verstaan jy? Juffrou. Ai, jene man. Ag, maar dit is nou eintlik so ek het so hier begin hierdie storie so, weet jy, het nou so vinnig vir my op voice note gesê en maar dit is eintlik toe nou so 'n mooi storie vir my op die ou end, jy weet, om te dink waar jy vandaan gekom het en waar jy nou vandag is, jy weet. En om te hoor dat die keuses wat jy op die ou end geneem het was, as dit vir my nou so klink, nie uit bitterheid geneem of sulke tipe goeters nie, maar dat jy nog steeds half eerlik en opreg in die binneste van jou siel besluite geneem het wat jy dink is die regte ding vir jou. Jy weet, asof jy half eg en teenoor jouself was. Weet jy, ek sê altyd die jongspan van vandag, as hulle dalk miskien op die verkeerde pad is, nou vra jy vir hulle, hoekom doen hulle dit? Dan gaan hulle nou sê hulle huise omstandighede. Dan dink ek in my gedagte, dit is vir julle, kan ek sê, dis die easy way out net om dit te sê. Ja. Maar nou vertel ek hulle nie nog my storie nie, dan dink ek net in my gedagte, hoe, ek meen, julle moet daai nou eintlik vat en dan vir julle self vra, wat wil julle nou daarmee doen of hoe wil julle daai omstandighede omdraai? Ja. As wat julle nou net by die einde van die dag sê, dit is wat gebeur het, so ek gaan nou vir drugs, ek gaan vir drank, ek gaan vir wat ook al hulle nou verkeerd doen. En dan op die ou en dan beland hulle in die tronk en ek meen, dit kan maklik met my gebeur het, maar ek het besluit nee, wat ek wil iets anders doen. Ek wil sterk staan. Ek wil 'n lewe lei, sien jy? So ek dink net baie van ons jongspan van vandag moet net hulle keuses 'n bietjie regmaak. Ja, en ek dink jy praat nou so reg na my hart, jy weet, want dit is vir my ook altyd ek sê vir mense, jy kan foute maak soveel foute as wat jy kan amper, want dis hoe jy leer, maar die keer wanneer foute jou eintlik nou potjie is wanneer jy nie leer daaruit nie of jy gebruik dit as 'n verskoning oor jou volgende gedrag. So om terug te kyk na waar ook al jy deur is in die lewe, om dit te vat en te sê wat was die lesse wat ek uit geleer het en wat wil ek dan nou anders doen nadat ek daai lesse mos nou op die harde manier geleer het, jy weet. En dan wonder ek ook so as ek nou vir jou kyk en na jou storie luister, wat sou jy sê
was jou hooflesse wat jy uit jou hele lewe, van basies kindertyd tot nou, waar jy nou staan vandag en weet hoe die lewe uitgedraai het, wat is jou les of lesse wat jy gevat het uit jou ondervindings uit? Die lesse gaan ek vir jou definitief sê wat ek wel gevat het, is die feit dat ek geweet het, dat ek sal nie wil hê my kinders moet deurgaan as wat ek deurgegaan het. So dis baie goed wat ek nie kon gekry het, en ek het myself gesê, ek sal vir my kinders wil gee wat ek nie kon gehad het nie. Maar, terwyl ek daai gesê het, het ek gebedoel, nie as hulle vir my van Nikes vra, kry hulle Nikes, as hulle 'n kar vra, kry hulle 'n kar, nee, ek het nie daai bedoel nie. Met die mening dat, ek het die matriek gehaal nie, so ek sal laat hulle matriek haal. Ek het nie die hele dien geken nie, so ek sal vir hulle leer dat hulle die dien van Islam gaan ken. Daai tipe van goeders, verstaan jy? Dit is hoekom ek wil vir hulle gee, wat ek nie kon gehad het nie, maar in daai sens. Okay, so dit was meer vir jou kinders, amper, al die lesse wat jy daar uitgeneem het is, hoe kan ek dit beter doen as ma? Hoe kan ek dit beter doen? Definitief. Ja. En kyk, jy weet, ek gaan vir jou sê, daai bietjie hart groot word, né? Bly baie keer in jou in. So ek het 'n bietjie van daai wat mense aan my gedoen het ek aan die begin aan my kinders gedoen. Nou nie so erg nie, maar ek het dit aan hulle gedoen. En nou is hulle vandag maans en paans, nou moet ek hulle keer, want nou sien ek hulle doen dit aan hulle kinders. Maar ek nou net moet 'n bietjie afskakel en sê nee, dit is nie hoe jy dit doen nie. Dan sal hulle my remind om te sê, maar mami het dit so aan my gedoen. Dan moet ek sê ja, maar nou het ek geleer daarvan, so nou kan ek vir julle presies sê hoe julle nou met julle kinders te doen. So jy gaan nie nou so hard wees nie. Wees net 'n bietjie, jy kan dieselfde ding doen, maar wees 'n bietjie sagter. Sien jy? Of something like that. Nee, as wat nou net gaan sê, ek sê so en sy doen net so nie. Nee. Jy vra vir die kind, kan sy. You know what I'm saying? So daar's nou net 'n bietjie omgedraai daar, nog steeds met dieselfde maniere. Dit kom vir my amper weer by wat jy heel aan die begin gesê het van it takes a village to raise a child. Dit is miskien hoekom ons oumas en so in ons lewe het al, want jy leer nou uit hulle wysheid, waar hulle nou 'n bietjie sagter geword het in die lewe. Jy weet, hulle hoef nie meer daai dissipline vir iemand te leer. En ek sê mos altyd, ek kan nie wag om 'n ouma te word nie, want dan gaan ek glad nie dissipline hoef te gee nie. Ek gaan net die pret ouma wees. Maar hulle sê, nou my kinders sal altyd vir my sê, en sê hulle, mami het vir ons so geslaan en so gemaak, maar die kinders, hulle kan net vra en kan hulle kry, of hulle kan net sê, dan kry hulle, sê, ja, maar nou, die ouma is daar om te bederf, die mama is daar om pak te gee. Ja, dis 'n eer. Ek dink as jy by oumaskap uitgekom het, dan is dit nou jou medalje. Jy kan nou doen wat jy wil as 'n oulike, prettige ouma. Jy weet, dan is dit nou hulle werk om die dissipline en die goed te doen. En dan Nabida, wat ek nog oor wonder, ek neem aan jy hou seker nogal heelwat aan jou geloof vas. Ek sou sê dit kom nogal sterk deur. En dan natuurlik ook in Houston, maar is daar enige ander anders as dit? Enige ander quotes sou ek sê, ek ken nooit eintlik die Afrikaanse woorde vir die sê ding, of een of ander ietsie wat vir jou uitstaan deur jou hele pad wat jy gestap het. Is daar ietsie wat jy aan vasgehou het of steeds aan vasklou? Wel, die ding wat alhoewel ek nou sonder ouers groot geword het, nê, en ek het toe my mamma nou op 'n later stadium nou nie ontmoet nie. Ek het geweet wie sy is, maar ek het nie daai tyd presies geweet dat sy my ma was. Dit was eintlik omgedraai. Ek het altyd gedink my ma was my tannie en my tannie was my ma. So die ding was net so 'n bietjie omgedraai daar. Ja. Maar die ding wat ek altyd mee loop en wat ek altyd sal sê is, doen aan jou ouers en jou kinders sal weer doen goed aan jou ouers en jou kinders sal weer goed doen aan jou. Dit kom amper neer op pay it forward, jy nou met jou ma en pa en so maak as hoe jou kinders seker maar aan jou gaan maak, jy weet, want hulle leer ook maar seker dan ook deur jou voorbeeld, is dit nie? Dit is ja. En dan wonder ek nou juis, jy wat nou sê jy het nie matriek klaar gemaak, want ek dink dit is nou nogal 'n rolmodel vir iemand. Jy weet wat dalk nou ook ergens, want ek vind ook baie keer gebruik mense dit as 'n verskoning van ek het nie matriek nie, ek kan nou nie 'n werk kry nie, ek kan nou nie 'n sukses van my lewe maak nie. Want daar is nogal, ek dink veral in jou generasie sou ek sê, is ek nie baie verkeerd deur om te sê daar's baie mense wat nie matriek gehad nie. Ek weet my pa het net standaard 6 gehad, so en hy het 5 kinders grootgemaak. So daar is 'n manier
om bo uit te kom, en dit nou wonder ek, maar hoe het jy nou die sukses behaal wat jy basies nou het, want volgens my dink ek, is dit sukses, wanneer jy nie eers matriek gehad het nie, weet, so jy het daar ook deurgedruk. Ja, weet jy, daar is sommer baie mense in my generasie wat glad nie matriek gehaal het nie. En ek weet, ek dink nie meer daai persoon leef wat ek ewens ken nie. Maar hy het eers, ek dink sub A, sub B, as ek nog reg kan onthou wat hy gesê het. Hy moes net uit die skool uit, of hy was die skole so aan nie. Maar daai man was vir jou so vrek slim om vir jou so te kan sê, né? Jy kan maar gesê het en gedoen het en wat, maar die wyse is hy altyd kon gepraat het en gesê dan het dit vir jou geklink asof hierdie man, hy was op universiteit of iets, as hy met jou kon gepraat het en so. So ek dink baie mense het van net die gawe wat God vir hulle gegee het en so aan, man. Ja, maar ek is baie bly God het jou gawe vir jou gegee en seker gemaak het kom uit, jy weet, dat ons die genot daarvan kry. Abida, maar ek waardeer dit so baie dat jy nou 'n tydjie afgeknyp het vanoggend en dat jy Zoom getrotseer het en die tegnologie. Ek dink dis 'n uitdaging, hoor. Ja, ons moet daarna verander het. Abida is beyond the brink of Zoom and technology. Maar jy het dit gedoen, jy het dit gesit en jy het dit vandag reg gekry. So jy kan trots wees op jouself en ek is so dankbaar dat jy jou storie gedeel het, want ek dink regtig jou storie gaan baie vrouens daar buite beamoen of hulle gaan daarmee kan assosieer. Daar mag dalk 'n vrou wees vandag wat wonder, weet, moet ek in hierdie huwelik bly? En dalk is jou boodskapie vandag net daai ietsie wat hulle nodig het om daai laaste besluit te neem om vir hulle self te kies 'n beter lewe. Ek wil net gou vir jou die laaste ietsie dalk sê is dat, né? Ek was 14 toe ek gaan werk het. Dis nou in die klerefabriek. Ek het daar gewerk omtrent vir 11 jaar. Maar terwyl ek toe nou gewerk het daar, kom dit toe nou dat ons eerste moslim radiostasie oopmaak hier in die Kaap. En ek is sommer in daai dinge. Wow. Word toe nou aanbieder daar by die radio. Producer, soos hulle sal sê. Sommer reg bo. Ek doen die klankingenieur en alles daai. Daai was in 1995. Wow. En glo my vry, ek werk nog steeds daar. Ek het fabriek gelos en ek is nou permanent by die radio. Terwyl ek nou by die radio is, het ek toe in televisie ingegaan. En weet jy wie, het ek altyd so op na gekyk in die televisie. Ek onthou nou nie af van nie, maar ek weet haar naam was Nolien. Yes, sy was so die program gehad het op 3. Ja, Yes, there you go, yes. 3 Talk. Yes, Ek het met altyd Nolien. dat program gekyk en ek het net vir myself gesê, ek dink daai is iets wat ek wil doen. En glo my vry, daai het ook toe gekom, CTV het oopgemaak, ek het daar ingegaan, sommer aansoek gedoen vir 'n aanbieder, daar sê ek het sommer producer geword. Daai is 13 jaar gelede, ek is nog steeds by CTV. Ek is by CTV toe besluit ek, nee, hier moet ek alweer gaan vir acting klasse. Ek het vir 3-4 jaar het ek acting klasse gedoen. Daar het ek nou alweer 4-5 films het ek klaar gedoen. Ek het 'n drama reeks ook klaar gedoen. En ek is nou weer ook besig met 'n nuwe fliek wat ek dan ook gedoen het. En die een fliek het dan nou ook vir my na 10 lande toe gevat. En ek was ook gebenoem, né, vir award vir Best Supporting Actress in die een film. So ja, ek gaan vir jou sê, en dit is alles vir 'n meisiekind wat op die Kaapse vlakte groot geword het en nog steeds bly en wat nie eens matriek behaal het nie. So ja, as ek dit kan doen, kan ander dit ook doen. Ja, ek wil letterlik so wegbeweeg vir my mic en so gaan. En sê, Abida, dis jou tipe stories wat ek op Beyond the Brink wil vertel. Ek is gek oor sulke stories waar jy nie gaan lê het nie, waar jy nie verskonings gaan soek het nie, maar wat jy besluit het, wat is dit wat jy wil hê in die lewe en jy gaan daarvoor. Ek raak so opgewonde, ek kry my hoendervleis as iemand hulle passie uitlewe. En hulle maak nie verskoning daarvoor en gaan net. En weet jy, ek sal altyd sê my man moet die grootste lof kry, want hy is my grootste ondersteuning. Wat ook ek wil doen of wat ek wil aanpak, hy sê net ja. Nou gaan ek hom eers vra, byvoorbeeld, ek maak nou byvoorbeeld nou vra en sê ek, Bokkie, weet jy wat? Ek wil daai doen. Nou sê hy vir my, vertel my meer, nou vertel ek hom meer. Nou sê hy, ja, dit kan werk.
En nou sê ek, okay, ek gaan daai doen. Maar kyk hier nou, miskien oor 'n paar dae of 'n paar weke, is ek nou weer vervelig met daai man. Sien, nou wil ek alweer nie verder nie. Dan gaan hy vir my reguit sê, nou, jy het daai ding begin, so jy gaan hom klaar maak. Sien jy? So hy is my steunpilaar en hy's my dagboekman, sien jy? So hy is net die regte een. So ek kan nie nog slap lê nie, want daar's iemand wat met 'n sweep staan daar, as ek jy wil hoor. Ja, en jy wil nie daai sweep op die boude kry nie, nee. Ja, Bida, dit was nou regtig vir my lekker. Ek het geweet ek het 'n regte gevoelendheid gehad toe ek sê ek met jou wil ek gesels en ek is nou baie baie bly dat ek geluister het Baie na daai dankie. gevoelendheid. Ag baie dankie man Abida en ek hoop ons gesels regtig meer in die toekoms. Dit sal vir my so heerlik wees. En ek kyk uit vir nog goeters wat jy gaan aanpak. Ek weet sommer hier kom nog. Ja. Mary, baie dankie aan jou ook en lekker dag verder, jong. Ag Bye. dankie man. Bye. Thank you for listening to Beyond the Brink with Marianne. If you have an inspiring story or you know of someone who has one, please contact me. You can find me on social media such as Facebook or Instagram or email me directly.